Goeiemorgen. Het is 11 oktober. En het is weer tijd voor ons om saam te gesels en saam ons te verootmoedig voor ons Vader. En verootmoediging is rechtig intens op mijn hart. Dat soveel mensen my gecontact en gevra, kan ek asseblief net vir hulle verduidelik, hoe sien ek die oorlog in Israel wat op die oomblik aan die gang is. En ek het net besef, weet jy, dit het nou gebeur, dis op almal se harte, of dis op baie mense se harte, ek kan nie sê almal nie, maar ek besef net, ek kan nie oor die bloed van Christus praat en oor die oorlog in een gesprek nie. En omdat die oorlog nou net begin het, kom ons handel dit af. Vergewe my dus, asseblief, dat ek nou die reeks oor die bloed, wat die bloed vir ons doen, onderbreek, sodat ons net eers kan kyk na die gebeure in Israel op die oomblik. Vader, dankie, dat ek nou kan vra, dat u en u alleen, asseblief, nou hier die woord voer. Vader, as daar dinge is wat ek gedink het om te praat, wat nie op u hart is nie, mag ek het sommer net vergeet. Maar Vader, dat u, deur dit wat ek nou hier praat, asseblief, elkeen wat ooit hierna sal luister, sal dring om voor u stil te word. Asseblief, Vader. Mag hierdie, soos wat die oorlog in Israel en die Midde-Ooste, een geweldige omwenteling veroorsaak. Mag die gedagtes wat ek nou hier moet neersit, ook in ons wese, een omwenteling veroorsaak. Dit vra ek, in die naam van Yeshua, asseblief Vader. Amen. Weet jy, ek wil so min as moontlik eintlik praat. Daar's net twee punte wat ek wil onderstreep. Die eerste is, dat Yahweh Elohim, die almachtige Skepper God, een plan het, van begin tot einde. En van die begin af tot vandag toe, kon niks sy planne fnuik nie. Hy voer vir hulle deur, een vir een. Net tweede plek, wil ek beklemtoon, ons Messias, leef. En hy kom om sy bruid te kom haal. Dit is wat vir ons in die woord geleer word. En dit moet ons glo. Hy kom om 'n bruid te kom haal. En dan het ek 5 punte wat ek graag net vir jou wil noem. In die eerste plek. Die God in wie ons glo is liefde. Hy is 'n God van verhouding. Hy is 'n God van verbond. En 'n verbond is iets wat staan. Niks kan dit breek nie. Ja, die mens kan dit sekerlik breek, maar die almagtige God, as hy met 'n verbond met enige een aangaan, word dit nie verbreek nie, want dit is nie wie jy is nie. Lees asseblief self weer. Genesis 9 vers 8 tot 17. Wat daar geskrywe staan oor die verbond wat gesmee is met Noag en sy nageslag. Dat die aarde en lewe op aarde nooit weer deur 'n vloed uitgewissel word nie. En die teken van hierdie verbond, die reënboog. Hoe wonderbaar dat ons Vader altyd vir ons as mens 'n teken gee. Want ons het dit nodig nie hy nie, maar ons het. Die tweede punt. Na hierdie verbond het Elohim met Abraham 'n eerste verbond gemaak. Genesis 15:18, dat hy die spesifieke land wat in hierdie gedeelte beskryf word en die beskrywing daarvan is van die rivier van Egipte in die suide wat ook nou weer in hierdie hedendaagse geskiedenis ter sprake is tot by die Eufraat. Dit is noord van Israel. Van die rivier van Egipte tot by die Eufraat, het die Heere God gesê, hierdie land gee hy aan Abraham,
Abraham en zijn nageslag. Die derde punt. Toen Abraham 99 jaar oud was, het Elohim weer met hem een verbond gesluit. En die keer het Abraham Abraham geword. Die teken van die verbond, die besnijdenis van die vooruit van die mannelijke geslag. Gaan lees dit gerust weer in Genesis 18. En kijk dan ook gerust na Bijbelname. En sien hoeveel name een ha ingekry het. Sarah, wat S-A-R-A was, het ook Sarah met een A-H aan die einde geword. En dit is om te bevestig dat hierdie verbond gesluit is met die mense van die almachtige Skepper God. Die mense van sy volk. Die vierde punt. Toe kom Deuteronomium 30:6. Onthou, die vorige punt het gesê, die besnijdenis van die vooruit was die teken. Nou kom hy in Deuteronomium 30:6 en dit lees, en die Heere jou God sal jou hart besny en die hart van jou nageslag om die Heere jou God lief te hê met jou hele hart en met jou hele siel dat jy kan lewe. Nou wanneer weet ons in hedendaagse dae dat ons hart besny is? Johannes 11:26 verduidelik iets daarvan. En elk een wat lewe en in my glo, sal nooit sterwe tot in ewigheid nie. Glo jy dit? Dis 'n vraag wat Yeshua gevra het. Met ander woorde, wanneer ons die keuse maak om te glo in die verlossing wat die Seun van God, ons Messias, Yeshua Mashiach, aan die kruis behaal het en het opgestaan en opgevaar na die Vader, ons moet verby die kruis kyk, want daar is te veel mense op aarde wat nog steeds vastkyk teen 'n Jesus wat steeds mos dood aan die kruis hang. Hy het nie daar bly hang nie. Hy is begrawe. Hy het opgestaan en hy het opgevaar na die hemele. En dit is waarin ons verlossing lê. Nie in 'n mosdooie Jesus aan 'n kruis nie. Dit is betekenisloos. Maar hy het opgestaan. En daar bepaal hy die lewe van elkeen wat in hom glo. Die vyfde punt. Daar sal 'n einde kom aan die tyd van die tyd. En soveel profeseë is reeds daaroor uitgespreek. Elkeen van hierdie profeseë sal in vervulling gaan. En dit wat ek graag wil uitlig is, ons Messias sal terugkom om sy bruid te kom haal. 'N bruid wat haar uit eie begeerte vir hom gereed gemaak het. Hoor mooi, 'n bruid wat haarself uit eie begeerte vir hom gereed gemaak het. Daar is spesifieke dinge wat moet gebeur voordat hy sal kom en dit word ook in die woord aangekondig. 'N derde tempel moet in Jerusalem gebou word. En dan sal die ware Antichrist in daardie tempel homself bekend maak. Het dit al gebeur? Gaan kyk self, dit het nog nie gebeur nie. Ander dinge wat gekoppel word aan die einde van die tye. Nie die tyd nie, tye. Oorloë. Gerugte van oorloë. Aardbewings. Natuurrampe. OK. Sien ons dit? Ek dink so. Maar steeds ken niemand die tyd van die finale einde nie. Geen mens ken dit nie. In my hart van harte beleef ek dat ons nie moet besig hou om te probeer uitvind wanneer dit gaan gebeur nie. En waar ons nou trek nie. Nee. Kom ons hou ons fokus op dit wat van ware ewigheidsbelang is.
weet ek en jy, dat ons gereed is om ons maker te ontmoet. Onthou, Yeshua se woorde, as julle mekaar nie vergewe nie, kan my Vader julle nie vergewe nie. Ons kan nie wegkruip agter die feit dat ek 'n dag en 'n datum het wat ek weet, wat ek Jesus aangeneem het as my verlosser en saligmaker, maar intussentyd leef ek dalk vandag in totale onvrede, omdat ek mense nie kan vergewe nie. Hey, dink weer. Nog 'n gedagte. Die woord leer, wees niemand iets skuldig nie, behalwe om mekaar lief te hê. Is ons regtig daar? Dis deel van die voorbereiding van die bruid, hoor. Nog 'n punt. Niemand van ons mag leef net vir homself nie. Ons moet lewe tot eer van ons almagtige Skepper God. En as ons sterwe, moet ons ook sterwe tot sy eer. Verstaan ons dat geen wet enige mens kan regverdig nie. Begryp ons wat dit beteken dat ons alleen deur geloof geregverdig kan word. Wat glo ons regtig? Leef ons wat ons glo? Hoe leef ons wat ons glo? Is my en jou se getuienis van ons daaglikse lewe 'n aansporing vir ons medemens om ook 'n dieper wandel met ons Vader te kan beleef? Almal van ons se lewe gaan deur geestelike seisoene. Waar is ek en waar is jy? Weet ons dat ons diepste begeerte is om deur ons hemelse Vader gekend te word. Weet jy, in die Ou Testament word die woord Yada gebruik. En Yada is ook die woord as 'n manspersoon, 'n damespersoon bevrug en sy raak swanger. Dan het hy haar geyada. Het ek en jy die begeerte daagliks om deur ons hemelse Vader, deur sy Gees, geyada te word? Vader, dankie dat ons weet dat ook Openbaring 19 vers 6 en 7 vir almal van ons waar is. Ek het iets gehoor soos die stem van 'n groot menigte, soos die geluid van baie waters, soos die geluid van sterk donderslae wat sê Halleluja, van die Here God, die Almagtige het sy koningskap aanvaar. Laat ons bly wees en ons verheug en aan hom die heerlikheid gee, want die bruilof van die Lam het gekom en sy vrou het haar vir hom gereed gemaak. Vader, mag dit ons elkeen se begeerte wees om deur U geyada te word, omdat ons deel is van die bruid. Wees ons genadig, Vader, dat ons in hierdie dae nie so ontsteld sal raak oor dinge wat gebeur, dat ons U waarheid verloor nie. Ek vra dit in die naam van Yeshua. Vader, praat met elkeen van ons. Met elkeen van ons. Dat ons nie onnodig sal soek na die oorsaak van dit en die gevolg van dat. Maar dat ons U sal soek. Asseblief, Vader. Ek vra dit in die naam van Yeshua. Amen.